Vorige video het jy reeds nou stap 1 gedoen. Jy het gesien ek het al die kolletjies en al die bakkies klaar vir jou ehm ge, um, vir um, gemerk en jy het dit ook nou al reeds gedoen. So jou stap 1 is klaar. Stap 2 is dan nou waar jy al jou verkooptransaksies se so sorg dat jy jou verkoopsprys en jou kosteprys van verkoope by almal van hulle het. Ek gaan gou saam so met jou deur die formuletjie wat vir my baie eenvoudig en baie maklik is. Sê nou ek soek in die geval my kosteprys van verkope. Daai bedrag is nou nie daar nie, onthou dit. Sê nou ek soek my kosteprys van verkope. Dan gaan ek en sê ek soek daai 10000 of ek soek daai bedrag. So ek soek die bedrag wat ek soek se persentasie wat 100 is gedeeld deur my volle lyntjie persentasie dit is die rytjies soos verkope wat my bedrag en my persentasie het gedeeld deur my volle lyntjie persentasie van 166 en 2/3 maal my volle lyntjie bedrag Oké, okay, ek hoop julle verstaan dit. Wat gebeur hierso is dan, dan werk jy kospryse van verkope uit. Dan sit 100 gedeel deur 166 en 2/3 maal 17500 en dit gee dan vir my 10500 wat my kospryse van verkope is. As jy met dit sukkel, gaan terug na my verduideliking toe op bladsy by oefening 12 en dan kyk jy weer deur dit. Hierdie video's is verskriklik insingevend as jy met iets sukkel, dan kan jy nou terug gaan en jy gaan kyk maar hoe werk ek dit nou weer uit. OK. Dan die volgende ding wat ek vir jou gaan sê, nou dat ek my stap 2 het jy klaar gedoen en nou my stap 3 moet jy nou alles in font hy. Daar is 4 ehm um, ehm um, 4 bedrae wat jy moet uitwerk by stap 2. So daar's 4 verkope transaksies, 4 blokkies wat jy trek en 4 bedrae wat jy moet uitwerk. OK. Ag ek hou terug na jou KOY2 kontant ontvangs te hier nou want ek weet ek is wat ek nou nou vir jou verduidelik het dit is wat ek nou vir jou wil wys hoe dit lyk like in jou KOY Ja kwitansie nommer 17 het ons mos gesê ons het vir my uitgereik, dis die 10de. My besonderhede is ABC voorsieners van dis die mense wat my cheque uitgereik het en die geld vir my teruggegee het. R3000 bond lening van ontvangste, R3000 by bank en dan my R3000 by diverse rekeninge en dit is vir handelsvoorraad wat ek terugontvang wat ek teruggestuur het en daai oortheid by my vir um, as ek iets verkoop het is my besonderhede verkope die bedrag saam by ontleding van ontvangste by bank um, by verkope self en dan my kosteprys van verkope ehm um, koste van verkope se bedrag kom dan in daai kolom dis hoe so kom ek altyd al twee bedrae moet hê gai en dan die volgende een waar ons gesê het nommer 29 waar daar 'n bankstaat was hier gaan jy dit nou mooi sien ek het vir julle dit ook daar geskryf die 29ste het snel bank vir my rente op lopende rekening ehm um, gegee wat beteken dit wys net op my bank staat dis direk in my bank inbe nou, so ek skryf nie daai R500 lening van ontvangste nie. Ek skryf hom slegs by bank en dan by my diverse rekeninge by ehm um, R500 vir rente oplopende inkomste. So ek herhaal, as iets direk in my bank inbetaal het en dit wys slegs op my bank staan, soos my kapitaal en my rente oplopende inkomste, skryf jy die bedrag slegs by bank en by my diverse rekeninge. Die volgende al die ander werk julle het ons nou al gedoen. Al die ander werk soos jou KBJ, kontantbetalingsjoernaal waar al jou kolletjie, um, ag al jou bakkie is is, jammer. Dit het ons nou al gedoen. So jy's behoort 100% daar te wees as jy oefening 15 in 16 nou ge oefen het behoort hierdie al vir jou pinats te wees. Jy moet asseblief net vir my kyk by jou kontant betalingsjoernaal as ek 'n kontant cheque uitdra, dan is my besondere rede kontant. As dit nie 'n kontant cheque is, is dit die persoon se naam. OK. En dan skryf jy bedrag twee keer. Eerste keer by bank en tweede keer skryf jy by dit wat ek betaal het. As daar nie 'n kolom is nie, skryf jy dit by die diverse rekeninge. As daar enige ander vrae oor dit is, kan jy my enige tyd kontak. Baie sterkte. Alles is mooi uiteenheid uit weer vir julle gesit van stap vir stap. Stap 1, stap 2, stap 3. Hoe jy die ehm um, oefening moet behandel en ehm um, deurgaan. Ek het vir julle die moeilike transaksies wat ek gedink het nie vir julle gaan sin maak nie, net ek vir julle weer verduidelik. By jou ehm um, kontant betalingsjoernaal wil ek net weer vir jou herhaal dat jy wel sien nou al die ry 1 check out sien nou al die ry 1 check out vir drie verskillende goedjies dan gaan jy kyk nou byvoorbeeld kom ons gebruik die vierde se transaksie soos 'n kontantjek die, kontant die totaal van die um, check skryf jy by bank 13900. Jy het uit daai cheque uit 3500 se lone betaal, uit daai cheque uit 4500 se skryfboeke, en uit daai cheque uit 500 13900 transfeer sekerring. So dan deel jy dit in en jy skryf dit apart in wat jy betaal het. OK, asse so, groot 9 soos ek vir jou gesê het, ek wil jy nie oorgooi met werk nie. Al wat ek van jou gaan verwag is elke lewe periode wanneer jy EBW het, werk jy aan iets En deshoekom juffrou so staat maak op jou en ek is trots op jou want ek weet jy het doen dit. So weer eens ek herhaal gaffele weer, julle gaan nou hierdie um, ek gaan kyk, ek gaan in hierdie naweek nog vir julle julle versopdrag assesseringsopdrag vir die tweede kwartaal stuur. Jy doen hoef dit nie oor die naweek te doen nie. Jy doen dit vir my slegs wanneer jy die periode het. Met ander woorde, as jy periode 1 en 2 het vir die volgende week Vir volgende week, uh, met ander uh, dan gaan jy aan jou werksopdrag assesseringsopdrag werk dit behels EBV en rek. Dit is met nommertjies soos 1.1, antwoord 1.2 en sê doen dit op leentjies papier in jou eie handskrif, naam en klas boan geskryf. En dit moet die eerste week van die skool weer begin ingegee word. Dan die vol die derde periode doen jy dan van my jou oefening 17. So dan gaan jy ook hierdie ehm um, Memme by, so jy gaan hom doen en jy gaan terug. Sê so jy doen jou stap 1, gaan net die memo toe. Kyk of al jou kolletjie is en bakkie is reg gemerk het. Stap 2, doen jy werk al jou bedra uit, gaan terug na memo toe kyk of jy al die bedra reg uitgewerk het en dit wat nie reg is nie, maak jy mos nou met potlood reg. En stap 3, vir jou KOe en jou KB en en dan merk jy dit vir my ook met potlood en kyk waar maak jy jou foute. Ek is baie trots op jou sterkte, dink aan julle, maar nou weet ek julle is reg tot en met ehm um, 'n volgende week en die begin van die week daarna nou, om te sorg dat tot en met beoefening 17 en jou versopdrag dan klaar is. Jy lê met 'n fantastiese naweek hê en jy met 'n wonderlike ehm um, tydjie by die huis hom met jou ouers ook het maandag. Lekker dag, bye bye.